In 'n tyd waar mense gejaag is na die nuwe, die beter, staan ons voor 'n uitdaging. Mense is volgelinge en raak verlore in die geraas van die lewe. Die uitdaging kan 'n geleentheid skep om dalk anders te wees, om gehoor te word, om onthou te word. Ons is draers van ons eie stories en daarom moet ons soms stil staan en onthou wie ons is. Erfenis skep dus die welkome geleentheid vir hierdie herinnering om plaas te vind. Ons veldtog is gebore uit die besef dat ons deel vorm van iets groter as onsself. Hoe kan ons dit bewaar? Hoe kan ons dit eer? Hoe bou ons daarop? Bou ons nie saam nie? Dit is ons bemarkingsspan se missie om lewe en erfenis in te saai. Dit bied die geleentheid om 'n verlede te vier en 'n nuwe toekoms te vorm. Dames en here, hier volg 'n bitter belangrike bemarkingsaudit. 'n Proses wat ons gehelp het om die hele fees net nog beter te maak. Dag na dag, week na week, jaar na jaar, streef ons om beter te wees. Wees beter, bou beter, glo beter. Deur 'n SWOT-analise te doen, het ons besef dat hierdie ryk geskiedenis van hierdie wonderlike monument nie verbeter kan word nie. Nie eens by jou eie huis nie. Die natuurlewe en kultuur wat hier vorm, is iets unieks. Jy sal dit nêrens anders kry nie. Om op aspekte waar bemarking versterk kan word, spesifiek om jong mense te lok. Om blootstelling aan die verskeidenheid funksies en geleenthede beter te kommunikeer en op dit op die regte maniere en platforms te doen. Geleenthede hoor ek jou vra. Ja, Kyla, met 'n ryke geskiedenis en kultuur is die moontlikhede werklik onbeperk. Ons werk aan 'n opwindende, splinternuwe idee, een waaroor julle later meer sal uitvind. Wat bedreigings betref, daar is ander monumente en museums, soos die Taalmonument. Ja, maar kom ons wees eerlik, daar is geen ander plek soos die een nie. Elke storie het sy eie trots. Ons groot idee vir Afrikaans, deur Afrikaans. 'n Fees waar kultuur leef, geskiedenis praat en kultuur saamsnoer. Sjoe, hierdie olifant is groot. As jy dink hierdie olifant is groot, het jy nog nie ons groot idee gehoor nie. Kom, volg my. Hallo dames, hoe gaan dit? Hallo, goed, kan ek jou help? Ja, ek wil julle gou 'n vraag vra. Ekskuus, ons het Karel, sorry. Okay, dis nie my vraag nie, maar in elk geval, as jy weet wat erfenis is, jy dink weer, want jy doen nie. Bring jou eie persoonlike items, kreatiewe stukkie van wat ook al jy kan dink, saam hiertoe na die erfenisdag van die Voortrekker Monument. Ons gaan 'n groot kermis, houtraamwerk hê, enigiets wat uniek aan jou is en wat persoonlik vir jou erfenis skree. Kom bring dit saam, sit dit op hierdie houtraamwerk en wees deel van 'n belangrike dag, groter as jouself. Morning, happy Monday. Here's another teacher outfits of. Ja, Armand, het jy hierdie gesien? Oor daai video. Ja man, dis ou nuus. Regtig? Ja. O, ja. Hoe weet jy nie daarvan nie? Ek weet nie, ek het dit nou eers gesien. Wanneer het jy uitgevind? Nee, ek het dit op sosiale media, Instagram gesien. Regtig? Ja. Ek wou sê my ma het vir my so iets gewys op Facebook, maar ek is bly ek kon dit nou ook sien. En dis die rede hoekom sosiale media die perfekte mediakanaal is vir ons teikenmark. Vinnige verspreiding Koste-effektief, en dit bereik 'n groot teikenmark. so maklik soos dit. Verbeel jouself, jy stap op Erfenisdag na 'n reuse canvas wat hoog teen 'n houtstruktuur staan. Dis kleurvol, dis lewendig, dis kulture vol stories teen 'n agtergrond van sagte vure, lag en kreatiewe energie. Hierdie visie sou nie moontlik wees sonder deeglike beplanning en 'n begroting. Vandag wys ek julle hoe ons ons drome in getalle omskep het en hoe elke item op die lys deel is van 'n groter storie. Kom ons begin met die basiese boumateriaal. 300 spykers vir R220, 'n spykergeweer vir R550, skuurpapier vir R70 en houtgom van 180 vir ekstra versterking. En dan het ons natuurlik ons 3 reuse canvases van 2.8 meter by 2.8 meter elk, R330 in totaal. Om alles stewig vas te maak, het ons 300 cable ties teen 375 aangekoop. Vir die kleur en kreatiwiteit het ons 1200, 2 pakke van 12 kleure elk kruite, wat elke kultuur, elke handdruk, elke verhaal kry, 'n plek op die doek. Vir atmosfeer, 4 aanstekers en 'n aansteker teen R90 en natuurlik die ekstra hout wat ons nie vir die raamwerk gebruik nie, geskenk deur Firm Logic, sal brand as 'n simbool van warmte en samehorigheid. Arbeid, ook geen koste nie, want ons bou dit self as 'n span. Bemarking, ook gratis, deur die gebruik van reeds bestaande sosiale media platforms soos Facebook en Instagram. Dan wil ons net 'n spesiale bedanking doen aan Firm Logic en 'n spanlid Wouter Kloete wat ons waardevolle skenking gegee het. Hout en hulp, gratis. Dit gaan nie oor die hout, verf of spykers nie. Dis 'n projek wat bou aan mense, aan kultuur en eenheid en verskeidenheid. Om die bostaande dan op te som, is die totale bedrag wat ons spandeer het R4015. Die bedrag oor 985. Daardie geld gaan dan gespandeer word om ekstra kaartjies te koop aan mense wat dit wel nie kan bekostig nie. Alhoewel dit min kaartjies is, kan daardie kaartjie dalk net 'n verskil maak in iemand se lewe. En dis hoe ons R5000 tot die beste van ons vermoë spandeer het. Word deel van 'n unieke kultuurviering van ons land se ryk kultuurerfenisdag. Jonk en oud, kom los jou merk. Vorm deel van 'n storie groter as jouself. Erfenis. Kom en laat jou storie leef. Sluit aan by ons op 24 September by die Voortrekker Monument. Okay, so kom. Bring jou familie, vriende en jou kreatiewe stukkie erfenis. Almal wag. Moenie die geleentheid van die eeu misloop nie.